Terugvoer oor die onlangse Griquastad skou. Kom ons luister na Anja Meintjies. Het was vir die landbougenootskap 'n groot lekkerte om weer vanjaar die Griquastad skou aan te bied. Die jaar was dit die dorper en witdorper kampioenskappe gewees wat ons aangebied het. Daar was so 11 inskrywings met byna 300 bittermooi diere wat deelgeneem het. Dis regtig topkwaliteit diere, mooiste skaap. Dan het ons ook ons beeskou gehad wat baie goed afgeloop het. Ons het 'n lekker praatjie gehad met Beefmaster wat vir ons kom kuier het. Groot opwinding in Griquastad as hulle met hulle vliegtuig gou kom land. Dan het ons ook 'n demonstrasie gehad van Heli Agri met hulle drone vir bosgifbespuiting tesame met UPL. Dit was ook nogals iets interessant in die hele gemeenskap het kom kyk wat 'n vreemde groot voorwerp vlieg hier in die lug rond. So dit was ook vir ons baie lekker. Die gemeenskap se gemoed was baie goed. Ons het 'n verskriklike lekker byreën gehad die dag van die skou, die donderdag. En die manne van Beefmaster moes 'n rukkie terugsit en kyk hoe dit eers klaar reën voor hulle die pad weer kon terugvat huis toe. So ons het almal baie lekker saam gekuier. Die vleisbraai was lekker, die pannekoek was lekker soos altyd. Ja, en ek dink die groot meerderheid gees met die reën wat in die gebied geval het, was sommer net, ja, mens kan die gemoed voel van die boere as dit gereën het. So baie dankie vir al ons borge, sonder julle is dit glad nie moontlik nie. Op ons Facebookblad is 'n hele lys van borge wat vir ons dit moontlik gemaak het. Ons waardeer ieder en elk van julle se ondersteuning verskriklik baie. Sonder julle sal ons definitief nie hierdie geleentheid kan aanbied nie. En ons sien uit om almal volgende jaar weer te verwelkom en dan gesels ons weer.